Hallo julle, dis Liomi hier so by Nie Plastiek. Ons praat oor die goed waarop mense antwoorde soek. Ons is live hier so uit ons ateljee uit by Christian Vision en vandag praat ons met iemand wat se Instagram naam iets te doen het met 'n kat. As jy weet wie dit is, tag daai persoon in. Sy gaan ons binnekort join vir hierdie live. Maar as jy vir die heel eerste keer, jy het nog niks gehoor van die plastiek nie, dit het niks te doen met recycling nie, indien jy wel gewonder het. Nie plastiek is deel van 'n groot internasionale organisasie. Ons het 'n span beraders, 'n span mense wat regtig waar omgee en vir jou wil help op jou journey om regtig Jesus te vind. As jy enige saak het waar jy gebed nodig het, iets is waar jy wat jy oor jou wonder, iets wat vir jou 'n issue het en is in jou lewe, dalk wonder jy, wie is ek in hierdie wêreld? Wat is my doel? Voel vry om ons 'n boodskap te stuur. En dan wil ek julle ook vir julle aanmoedig om te gaan kyk in ons bio. Ons het 'n YouTube kanaal, ook op IGTV het ons klomp verskillende video's oor high issue, groot topics. Ons praat oor dinge soos depressie, ons praat oor selfmoordneigings, ons praat oor pornverslawing, ons praat oor binge eating, ons praat oor iemand wat gemolesteer is. Alles is daar onderhoude op waarby jy meer inligting kan kry, waar mens getuienisse vertel van hoe hulle werklik waar vrygekom het van dit. So ek wil julle aanmoedig gaan kyk op ons YouTube kanaal, gaan kyk ook op ons IGTV, ons klomp kan. Sy is ons hoofstem vir die volgende reeks. Die tema vir hierdie volgende 2 weke is my identiteit. Hi Katinka, hoe gaan dit? Hi, gedankie met jou. Lekker, dankie dat jy vir ons join hierso. Soos ek net genoem het, Katinka is ons hoofstem vir die volgende 2 weke. Ons amazing video is saam met haar opgeneem en julle gaan binne die volgende 2 weke op Nie Plastiek gaan julle bietjie Katinka se hart leer ken soos wat julle nog nooit het nie. Nou Katinka, jy is amazingly joyful, jy is aan die gang, jy straal soveel liefde uit, jy is so gemaklik in wie jy is. Was jy altyd so, jy is 'n wedergebore Christen gewees, hoe dit gebeur? Ek het altyd nog groot geraak in 'n Christenhuis en het was altyd maar nog, jy weet, vanselfsprekend dat jy 'n Christen is en sulke goed, maar ek het nooit 'n verhouding met die Here geken tot ek graad 11 was nie, toe het ek deur 'n oomblik gegaan waar die Here net vir my genuine gewys het, soos this is me, jy het my forsake, soos jy gebruik nie jou talente nie, en sulke goedjies, en toe ek obviously soos, ja, okay, dis so cool, maar ek kort meer proef. En dit het letterlik 3 jaar gevat totdat ek besef het, ek is niks sonder hom nie, want ek het, toe ek gaan studeer het in die Kaap, toe het hy net vir my gewys, soos dis nie waar jy hoort, en hy het regtig soos my geantwoord, ek van gevra het, en net daar toe het ek besef, soos, he's real, en sonder hom, en met hom is mens net 'n beter mens, so dis hoe kom ek so vriendelik die hele tyd lyk. Ja, girl. Awesome. Nou, jy het so baie joy, jy weet, en ek dink, was baie van ons volgers van Nie Plastiek, maar ook wat vir jou volg, wat dink, Shigel, jou lewe is sonder issues, jy het seker niks battles nie, elke dag lyk so maklik, en hulle vergelyk hulle self constant met ander mense. Wat is jou raad aan mense wat constant hulle self vergelyk met ander? Oh wow, ek het deur so lang proses gegaan waar jy jouself net vergelyk heeltyd met almal wat jy sien, want dit is maar dit gaan, sodra op Instagram gaan is almal net soos, wow, die is so mooi gebou, dit en dit en dit en. Jy's dit is so 'n diep donker gat waarin jy val, want jy gaan nooit goed genoeg kan wees vir dit nie. Regtig, jy moet eers jouself lief hê. En ja, hoe kan ek raad wat ek vir julle kan gee is maar net om take a breather, jy weet, klim 'n bietjie van Instagram af, dalk as jy regtig voel dit is 'n groot probleem vir jou, of omring jouself met mense wat jou positief beïnvloed en wat vir jou mooi opbouende woorde sê, in plaas van mense wat jou probeer afbreek. So dit is al raad wat ek kan gee, en stay true to yourself, want dis regtig as jy heeltyd soos ander mense probeer, jy gaan dit nie reg kry nie, en jy gaan sleg voel. Ja. Awesome. Ek love wat jy net soos super reëel is, jy weet, dis die ding met Nie Plastiek. Ons sê, ons praat oor alles, ons almal soek antwoorde, no one's got it figured out, en oor die volgende 2 weke, gaan ek praat oor die tema soekend, en oor jou journey, hoe jy soos purpose gesoek het, hoe jy gesoek het om in te pas, en ek wil raar word van jou followers aanmoedig om vir ons te gaan join op Nie Plastiek, net die Katinka se hart te leer ken, want almal sien jy net soos die girl, maar ons het rede hoekom jy so amazing is, want jy is so gemaklik met jouself, jy het soveel selfvertroue, en dis obviously moet jy die Here vertrou in dit. Baie mense dink dis boring om Jesus te volg. Hulle dink
kerk is boring, hulle dink, oh, my lewe gaan so boring wees, ek gaan nie kan vang nie. Want ek dink kerk was vir 'n baie lang tyd in hierdie boksie gesit, van jy moet hierdie tipe mens wees, en jy moet op hierdie manier inpas, en eers dan is jy goed genoeg vir Jesus. Maar dis glad nie die waarheid nie. Hoe ervaar jy soos 'n persoonlike verhouding met Jesus? Jy het nou vertel, jy het regtig soos 'n encounter gehad met die Heilige Gees. Wat is 'n persoonlike verhouding met jou? 'n Persoonlike verhouding met die Here. Kom ek sê net eers, as Christenskap is nie boring nie. Inteendeel, ek voel as jy kies om 'n Christen te wees, bring die Here soos 'n hektiek goeters in jou lewe in waar hy regtig jou toets, jy weet, soos van die Here toets ons en hy is die jaloerse God. So, dis 'n moeilike journey, maar dis so belovend. Dis so lekker. En een ding wat ek kan sê, 'n verhouding met die Here is soos om 'n beste maatjie te hê. As jy nie hierdie vriendin van jou gaan vra om heeltyd koffie te drink en jy wil heeltyd tyd saam met ons spandeer nie, hoekom gaan sy close wil wees met jou en hoekom gaan sy ook moeite met jou doen? En ek voel 'n verhouding met die Here is baie dieselfde en ek dink mense maak dit way te ingewikkeld. Dit is eintlik so maklik. Dit is net dis om te trust en hy's daar en hy sorg vir jou en ek meen as hy vir die voeltjies kan sorg, hoekom sal hy nie vir jou sorg nie? So ek sien dit soos dit staan elke oggend om en hy's heeltyd by jou. Jy kan met hom praat enige tyd van die dag. Letterlik. Soos terwyl ek met jou besig is, is ek besig om bol te chat met Jesus. Verstaan? Kom aan, kom. Hy spreek dit, hy is deel van ons. Ek laat wat jy sê, jy weet, soos wat ons gaan sit en net 'n lekker koffie drink met 'n vriendin. Ja. So kan ons net soos met Heilige Gees engage. En baie mense soos maar, ooh, jy weet, hoe hoor jy Jesus se stem? Elkeen van ons hoor regtig en ervaar die Here op 'n ander manier, op 'n totale ander manier. En Jesus praat baie keer met jou, in jou eie stem, in jou gedagtes, dat still small voice. En ja, baie keer is net eers jou lewe vir hom oorgegee het, dan gaan jy hom ervaar, want hy sê sy skape ken sy stem. Katinka, amazing. Kan jy ons join? Waar is jy nou? Ek is nou die oomblik in Durbanville. Ons het ek 'n MC van ons meneer mee vir Stellenberg. So, ek gaan daar 'n bietjie. Ons weer bietjie van hierdie Stellenberg ons gejoin. Hey, how's it? Ek was eintlik net so met ons gepraat het. Nee. Ek voel dit. Hy luister maar so, ek het darm oor van hy sê ek kan nie alles hoor wat ons sê nie. Okay. Volgende keer moet ons maar vir hom ook 'n hoofstem maak en dan met hom en hy saam met ons sien gaan. Hy is al so deel van jou. Almal is so excited oor julle verhouding. Ons is net soos, yeah girl, julle is amazing saam. Ek weet. Ons probeer dit so, ons probeer dit so ook nie te public maak nie, net omdat dit is lekker, want dit is net ons. So, ja, daar is hy. Hy's hier. Hy's altyd, hy's soos, jy weet, hy's soos God. Hy's altyd by my. Maar jy sien hom nie altyd nie. Maar hy's alweer. Love it, love it. Luister, as enig iemand van Stellenberg is wat ons live join, wys bietjie vir ons, gooi vir ons daai emoji. Stellenberg is natuurlik net hier om die draai van ons studio. So jy kon eintlik net sowel vir ons hier gejoin het. Ja. Ek kon. Maar dis amazing net die pas op jou taal. Jo, dis so cool. Ek is baie excited om almal te sien en dankie so baie vir hierdie super great geleentheid. Jy mees is regtig. Ek dink dit is so cool oppervlakte dat mense soos die ander kant van influencers kan sien en sien soos net hoe mense is en almal het maar hulle eie storie met die Here. Ek dink dit is regtig cool dat mense dit kan sien. Soos niks maak my anderste van enigiemand anders nie. Soos letterlik dit presies so ek is soos ander mense ook is. Ek het net so baie struggles met die Here. Ek het net nie genoeg tyd om alles te verduidelik nie. Mense moet weet. Ja, op daai noot, Katinka het gesê so ons studio was, het sy baie sy regtig haar hart gedeel, nê. So Katinka is nie plastiek. Mense dink dan woohoo, jy is super real. Jy's seker een van die realste influencers. Ek sal almal as ek nou dit sê, almal seker nou begin hartjies en sterretjies en likes te stuur, want jy's net so die realste mens en die funnieste van almal in hele Suid-Afrika. So ek gaan op hierdie noot vir jou sê bye bye. Ek wil jou volgers sê, gaan volg nie plastiek. Daar kom nog amazing videos van Katinka wat sy eie battle share. Maar ons sien julle volgende week 4:00. Geniet vanaand en kies die regte wenner, hoor. Bye. Yes, bye bye.